Kersfees Vader gaan oor 'n funksionele disfunksionele familie. Kersfees baie na in hulle hart en veral vir my karakter Herman is 'n tyd van die jaar wat hy altyd baie na uitsien. Veral toe sy kinders klein was. Hoe gaan hy weet wat ek wil hê? Dis 'n goeie vraag. Jy gaan vir my 'n brief skryf. Ek weet nie wat om te skryf nie. Ek gaan jou help. Dankie, pappa. Herman is asof hulle nog almal sy kinders nog in Kersfees Vader glo. Dit is hoe hy voel, jy weet, en dit is 'n tyd vir hom en hy, jy weet, sy pakkie kan aantrek en sy Kershoedjie kan aansit en hy kan daai tyd met sy familie spandeer. En Liewe Kersfees Vader is vir my 'n sprokiesverhaal wat dit is 'n storie wat lank terug gebeur het en wat oor en oor gebeur. Ongelooflike unieke film. Dis 'n komedie, maar daar is regte elemente van tragedie. En daar is die stel is baie stilisties. Tog is die spel baie natuurlik. Om dan die film te sien en dan te sien dat die visie waar geword het, is vir my, weet, die grootste prys van alles. Maar soos enige iets wanneer jy het doen, is dit hard. Jy kan dit net waardeer wanneer jy het doen, wanneer jy weet dat op die einde het jy 'n beautiful produk en jy het iets waarop jy kan trots wees. En dis 'n film waarop ek baie trots is.